Hierso is Sanet Silje. Sy is al in de verkeerde kant van 20. En is in better shape as die meeste girls half die helft van haar ouderdom. So Sanet, ek dink ek train jou nou 6 maande. Ja. Omtrent. Ja. Okay. Wat het jy gedoen voor dit? Spreek. Wat doen? Okay. Af en toe pilates en soms gewone resistance training in gym met gewigte. Okay. En wat zou jy sê was die grootste voordeel wat je denk ek ry kettlebell training het? Ek denk die feit dat die mens vooral cardio en die weerstand werk in een pakkie krijg. En jy krijg, is baie meer gefokus. Wat ook help is dat jy jou kop is wat vir alle pilates bekend is, moet jy deurentyd gebruik. So sonder dat jy daaraan dink, het jy eintlik 'n baie goeie maagspier ook deurentyd. Okay. Goed wat ontwikkel het, wat je kan achtergekom het, wat nie gebeur het met andere manieren van oefen nie? Ek denk dat mens kry definitief beter spier definie oor jou skouers en jou kracht ontwikkel, jou reg oor jou lyf ontwikkel,